Kom ons word stil voor die Here, dan begin ons ook hierdie erediens in sy naam. Aan U wat vir ewig koning is, kom toe al die eer en al die lof en al die aanbidding. Amen. Broer en suster, genade en vrede vir jou. Dit kom van God ons Vader, wat U baie, baie lief het, en Jesus Christus, ons Here. Kom ons blaai na Genesis 27. En ek lees vir hier by vers 26. En dit gaan oor die hele gedeelte waar Isak vir Jakob seën. Isak het vir hom gesê, kom nader en soen my seun. Hy het nader gekom en hom gesoen. En toe kry hy die reuk van Jakob se klere. En Isak het hom geseën en gesê, kyk, die reuk van my seun is soos die veld se reuk. Die veld wat deur die Here geseën is. God gee aan jou dou uit die hemel, die rykdom van die aarde, koring en wyn in oorvloed. Volke sal jou dien, nasies sal voor jou buig. Oor jou familie sal jy heers. Jou broer sal voor jou buig. Wie 'n vervloeking oor jou uitspreek, sal self vervloek wees. Wie jou seën, sal geseën wees. 'n Rukkie later daag Esau daarop, want hy het verwag hy gaan die seën kry. Dan sê sy pa vir hom, ek het jou broer geseën. Dan sê Esau, pa, seën my tog ook. Hy smeek, seën my tog ook. En dit doen hy 2 keer, as hy smeek, papa, ek kan nie sonder jou blessings verder lewe nie, seën my. Hy doen dit 3 keer. Vers 38. Esau het vir sy pa gesê, pa, het pa dan net nie nog 1 seun oor nie, net 1. Seën my tog. Esau het daarna bitterlik begin huil. En dan sê Isak vir hom, hoor nou mooi die seën wat hy ontvang. Jou woonplek sal ver wees van die aarde se rykdom, en ook ver van die dou uit die hemel af. Jy sal van oorlog leef, en jy sal jou broer dien. Maar as jy jou kans afwag, sal jy sy juk van jou nek afgooi. Esau het Jakob gehaat vir die res van sy lewe. Tot sover ons skriflesing. Die Bybel bestaan uit 'n sleutelwoord, die woordjie seën. Genesis 1 begin met 'n seën, Openbaring 22 eindig met 'n seën. In die Nuwe Testament kry ons verskillende tipe van seëninge, soos die priesterlike seën, wanneer die volk geseën word. Kom die priesters, dan seën hulle die volk. In die Nuwe Testament kom Jesus, dan seën hy die kindertjies. So kry jy verskillende tipe van blessings, seëninge wat oor mense uitgespreek word, in die Ou Testament en ook in die Nuwe Testament. In die Ou Testament kry jy baie interessante seën, wat bekend staan as die vaderlike seën. En daaroor gaan ek en vanoggend 'n bietjie praat met mekaar. Daar's 5 elemente, maar ek gaan net na 4 kyk. Die vaderlike seën. Ons het sopas 2 kinders gedoop. Maar die dag toe daai 2 kinders gebore is, het pappa en mamma daai 2 klein kindertjies so in hulle hand gehou, so. Want dis hoe groot hulle was. En die vraag is gevra gewees, wat gaan van hierdie kind word? Elke kind wat gebore word, het 'n destiny, het 'n pad waarin hy loop. En daai destiny lê waar? In die handpalm van die ouers. Maar nie net die handpalm van die ouers nie. Die handpalm van die hele family. En daarom as ons volgende praat oor die vaderlike seën, gaan dit nie net oor die huisgesin verband nie, dit gaan oor die vergrote familie. 4 elemente. Die eerste element gaan oor die woordjie fisiese aanraking. Voordat Isak al vir Jakob seën, het hy nader gekom, dan sê hy vir hom, soen my seun. En so het Jakob nader gekom, en dan het Isak hom gesoen. So die eerste element van blessings is fisiese aanraking. As jy daai kind vat, moet daai kind gedruk word, gepamper lang word,
bederf word. Maar dit stop nie net by die kind nie. Dit loop 'n pad soos wat ek en jy groter word. Ek en jy kom uit 'n era uit waar fisiese aanraking en drukkies taboe was. Ek kan baie goed onthou op laerskool, as ons mekaar 'n drukkie gegee het, is allerlei opmerkingies gemaak. Op hoërskool was dit tyd wat nog praat van na skool. Rugby spelers het mekaar nooit 'n drukkie gegee nie. Daar was 'n era gewees wat hulle mekaar stikkend geslaan het, dan na die game hande geblad het, gegee het en dan afgestap het. Wat doen die rugby spelers vandag? Hulle gee vir mekaar 'n drukkie. Hulle gee vir mekaar 'n berak. Klein rugby spelers spring bo op Eben en se bed en gee vir hulle drukkies. Die hele totale kultuur het verander. Ons kom uit 'n era en 'n kultuur uit waar dit taboe was om vir mekaar drukkies te gee. Ek moet baie ver gaan om te onthou of my pa en my ma mekaar drukkies gegee het. Baie goeie huwelik gehad, fantasties hoe dit weggekom het, maar fisiese aanraking, fisiese kontak was net nie daar gewees nie. Die eerste element is die van drukkies en fisiese aanraking. Hou jou kind vas. Druk jou kind. Gee mekaar verskillende vorme van omhelsings. Daar's 'n beerhak. So dis net maar deesdae die inding, mekaar 'n lekker groot beerhak te gee. Hoekom is fisiese aanraking so belangrik? Dit kommunikeer 'n boodskap. As ek so voor jou staan, so, wat sê ek vir jou? Moenie my drukkie gee nie. Dis wat ek vir jou sê. As jy nader aan my toe kom in die ou tyd, het ek so gemaak as jy my drukkie wil gee. Dis nie dat ek vir jou gesê het, nee, ek het net 'n trekkie weggegee. Ons kom met 'n era uit waar daar nie drukkies was nie. Maar drukkies kommunikeer 'n boodskap. Die boodskap van liefde en aanvaarding. Dis die boodskap wat gekommunikeer word. Soms is dit baie moeilik om met 1000 woorde te praat. Een drukkie, een berak, een vorm van aanraking is meer werd as 1000 woorde. Ek kan baie goed onthou dat ons in 'n huisgesin groot geword in die Duitse family, waar dan nie eintlik fisiese kontak was nie. Toe ek die Afrikaner kultuur ontmoet het, het ek iets anders teëgekom, dat 'n pa sy seun soen waar op die mond. Toe kom ek agter in die Afrikaner kultuur, is dit nogal 'n ding, waar 'n pa sy seun op die mond soen. Maar as jy kyk na die verhouding tussen die pa en die seun, was dit altyd 'n fantastiese verhouding. Want dit is gebou van kindsbeen af, waar die pa die kind vermoedelik opgetel het, 'n drukkie gegee het, op die wang gesoen het, so dit was nie 'n vreemde ding nie. Dit is 'n baie belangrike ding. So die eerste element is die van fisiese aanraking. Drukkies, soentjies, beerhak. Dink gou 'n bietjie terug in jou eie persoonlike lewe, hoe jy groot geword het. Het jy met of sonder drukkies groot geword? Smag jy soms na die vorm van aanraking? Gebeur dit soms dat jy na iemand toe kom en sê, gee my net 'n drukkie. Ek voel weerloos op die oomblik. Hulle het navorsing in hospitale gedoen en die navorsing was baie interessant. Hulle het dokters gevat, dan die dokters vir 10 minute by pasiënte gestaan, met hulle gepraat en daarna oorbeweeg na die volgende pasiënt toe. Dan het hulle die ander dokters gebruik en die ander dokters het vir 5 minute by die pasiënt gaan staan, maar hulle het fisies aan 'n pasiënt geraak. Na die tyd het hulle gevra, watter dokters het die meeste aandag gegee? Toe sê hulle die wat aan ons geraak het. So alhoewel dit 10 minute was wat daar gepraat was, inligting deurgegee is, was dit netjie van 5 minute, wat die kommunikasie was van, daar's baie meer aandag aan ons gegee. Ons leef eenvoudig in 'n wêreld waar ons hierdie boodskap van mekaar moet kommunikeer. Die van fisiese aanraking, drukkies, beerhak. Die volgende punt is baie belangrik ook as ons praat oor hierdie tipe van elemente, dis ook baie gesond, want die oomblik as ek in jou raak, stimuleer ek jou bloedsomloop, so die hemoglobienvlakke verhoog, en dan kom baie meer vinniger suurstof in jou stelsel in. So dis gesond dat ons aan mekaar raak. So van tyd tot tyd, as jy daar by 'n fisioterapeut gaan lê en hulle vryf jou en hulle masseer jou, is dit nie net die knoppe wat uitgevryf word nie, dis inderdaad die bloedsomloop wat verhoog en daar is baie meer stimulasie wat plaasvind. Ons leef in 'n era onder andere van velhonger kinders. Verstaan jy, as jy nie velkontak in die family kry nie, dan gaan soek jy dit op 'n ander plek. Dit geld nie net in terme van kinders nie, dit geld ook in terme van verhoudings. Somtyds sit daar 'n man of 'n vrou wat 'n velhonger individu is, wat net behoefte het aan, raak aan my, vat aan my,
Gee my net 'n drukkie. Begryp jy hoe jy sulke mense kan uitbuit? Want inderdaad is daar ander idee met bymotiewe wat hierdie pad gaan loop. Die eerste element is baie eenvoudig. Fisiese aanraking. Kom ons skep 'n nuwe kultuur, en die kultuur bestaan al reeds. Wat ons mekaar raak, mekaar drukkies gee, of sommer net so mekaar vat. Die tweede ene gaan, ek wil net terugkom na die prentjie hierbo, Annemarie, as jy hom vir my kan opbring, daai netjie. Klompie jare gelede is daai tweeling gebore in Parys in Frankryk. Was 'n tweeling gewees en die tweeling was baie swak en hulle het die twee tweelinge in twee verskillende broeikaste gesit. Die enetjie het sterker geword en die ander enetjie het al hoe meer agteruit gegaan en het probeer om haar lewetjie te red. Hulle kon niks doen aan haar nie. En toe het een van die susters gekom en gesê, kom ons sit saam in dieselfde broeikas. En die oomblik, nou moet jy baie mooi na die prentjie kyk, die oomblik toe die twee sissies in dieselfde broeikas gesit het die sterker sissie haar armpie om die swakker suster gaan sit. Sien jy die prentjie daarbo? Hulle het al twee oorleef en is volwasse mense. Op grond van wat hier gebeur het hulle beleid verander in terme van broeikaste en tweelinge. As daar 'n tweeling gebore word hulle saam in dieselfde broeikas gesit. Die krag van fisiese aanraking. Die tweede gaan oor die woordjie, die krag van die gesproke woord. Ons praat oor die krag van die gesproke woord, gaan ek na twee skrifgedeeltes. Die eerste een is Jakobus 3. Jakobus 3 praat van dat die tong bepaal die lewensloop van die mens. En Jakobus was op 'n stadium, lyk my 'n bietjie 'n negatiewe by, want hy sê dit word uit die hel uit aangevuur. Nou daai stukkie los ek, want is waar, maar is ook nie altyd waar nie. So ek fokus op die eenvoudige punt dat die tong steek die lewensloop van die mens aan die gang. Die lewensloop. Die Griekse woordjie is the potter's wheel for molding. So die beeld wat hy gebruik is die hand waar iemand besig is om met potte, met klei te werk. En wat doen hy met daai klei? Hy is besig om met daai klei te vorm. En die woord wat Jakobus hier gebruik, hy sê die krag van die woord, hy vorm. So met woorde kan ek jou breek en met woorde kan ek jou bou. Dis die krag wat woorde beskik. Paulus gebruik 'n ander woord. Hy sê vuil taal moet dan nie uit jou mond uitkom nie, maar die woordjie vuil taal is nie soos 'n kragwoorde nie. Dis soos 'n afbreekende kommunikasie. En die woord wat hy gebruik in die Grieks is die woordjie vrot vis. So afbreekende kommunikasie word deur Paulus beskryf as vrot vis. Dan sê hy, ons woorde moet van so 'n aard wees, dat dit die mense stig en opbou, en dat daar vir elke geleentheid die regte woord gebruik moet word. So ek en jy moet by die punt kom wat ons verstaan, dat elke woord wat ek spreek, het krag. Elke woord wat ek spreek, kan bou of breek. As jy vir 'n kind wat sopas gebore is sê, jy's 'n regte ou klein vettetjie, glo daai kind dit, en mettertyd word dit sy life script wat geskryf word van, ek is 'n vettetjie. Hy word 'n vet mens, want dis die woord wat gebruik is om te create. As ek van kleins af heeltyd op 'n kind skree en ek sê vir die kind, luister, jy's 'n loser, jy gaan 'n loser wees eendag. Is dit die skrip wat uiteindelik in daai kind se lewe geskryf word, en daai kind word 'n loser. So verstaan die manier hoe ek en mekaar kommunikeer, het onmiddellike direkte impak en effek. Dis hoekom Jakobus sê, jy skep. Paulus sê, ons moet woorde gebruik wat voldoen aan die eis van die omstandighede. Ons moet bou. So ek kan vanoggend hier voor jou kom staan en vir jou sê, jy lyk vir my baie bleek. Hoe voel jy? Het jy slegte nag gehad gisterand? Het gister se musiek jou gek gemaak? Het die hartweesaak het jou gek gemaak? So ek kan so vir 5 minute sommer net 'n bietjie mee praat en jou onmiddellik wegvat en ek kan jou op 'n vlak van negativiteit bring. Of ek kan vir jou sê, lyk vir my baie goed vanoggend. Ek sien dat jou velkleur is rooi. Ek sien die glimlag om jou mondhoeke. Ek sien die glinstering in jou oë. Ek sien jou body language, dat jy op 'n baie goeie plek in jou lewe is. So ons kan met woorde speel. Dit is baie gevaarlik, maar baie kragtig. Woorde bou. Daarom sê Paulus, ons moet elke woord wat ons spreek, moet ons weeg. Kan nie net op iemand skree nie. Kan nie sommer net vir iemand iets sê nie. Woorde bou.
Watse woorde kan ek en jy spreek? Ek en jy kan woorde spreek van motivering en inspirasie. Kan by daai kind vir jou sit en op 'n konstante basis jou kind motiveer, inspireer om uiteindelik volgens hulle volle potensiaal te kan lewe. Jy kan woorde spreek van vertroosting en bemoediging. Daar's niks so mooi as 'n troostwoord. As iemand jou toe kom, daai persoon is stikkend, totaal uit mekaar uitgeskeur, dat jy vir daai persoon sê, weet jy wat, ek verstaan hoe dit met jou gaan, ek voel saam met jou, baie saam met jou hartseer, jou trane is ook my trane, woorde van troos en bemoediging. Maar daar's ook woorde van teregwysing. So daar's verskillende woorde wat ek jy kan gebruik om mense te bou, mense te motiveer, mense te inspireer en die beste in elkeen na vore te bring. So ons praat van die vaderlike seën. Die eerste een is fisiese aanraking. Gee maar jou kinders mekaar elke dag 'n lekker drukkie, kommunikeer op 'n baie positiewe vlak. En nou kom ons by die derde enetjie. En as ons dan uiteindelik kyk na wat Isak met Jakob doen is, hy spreek 'n toekomsdroom oor hom uit, 'n toekomsdroom. So die manier hoe ek en jy kommunikeer is baie belangrik. Wat belê in jou kind in terme van die toekoms? Dis 2024. As jy die pad vorentoe kyk en hier's jou klein kind, jy kyk na jou kind en jy vra jouself die vraag af, wat is hierdie kind se toekoms? Onthou nou, hy lê so in jou handpalm. Breek jy sy toekoms of bou jy dit? Ons gaan emigreer. Ons gaan Kanada toe. Ons gaan Australië toe. Ons gaan Nieu-Seeland toe. Daar's 'n beter toekoms vir jou. Wel, die Ackerman gesin is op pad terug van Amerika af. Vra vir hulle of hulle in Amerika wil bly. Vra hulle. Liesel sal met sulke groot sambok uitkom wat sê Amerika sien daar nooit weer. Blykbaar 'n baie ongeskikte volk hoor ek so tussen die lyne deur. Sy was 3 keer amper in trane gewees oor die manier hoe daar met hulle gekommunikeer was in Amerika. Hulle kom huis toe. Gaan jy weer Amerika toe? Hulle sê my nooit weer. Ouers, 2024, ons bly in Pretoria. Ons bly in Suid-Afrika. Jou kind is hier gebore. Watter toekomsdroom kommunikeer jy vir jou kind? Onthou die tweede punt is woorde bou of woorde breek. Wat Isak gedoen het met Jakob was om 'n toekomsdroom oor hom uit te spreek. En hoor hoe klink die toekomsdroom? God gee aan jou dou uit die hemel, die rykdom van die aarde, koring en wyn in oorvloed. Nasies sal jou dien, volke sal voor jou buig. Wie jou seën sal geseënd wees, wie jou vervloek, sal vervloek wees. Ek sou baie graag my preek net hier wou gestop het en vir julle gesê, draai gou 'n bietjie na mekaar toe en praat 'n bietjie met mekaar oor 'n toekomsdroom. Het jy nog 'n toekomsdroom? Het jy nog iets waarvoor jy kan lewe? Ek moes nou 'n baie lank gesprek met iemand praat, wat die persoon vir my gesê het, sy lewe is verby, daar's geen sin en betekenis nie, en al wat ek vir hom gesê het is, ons gaan vir jou 'n droom moet kry. Toe kon hy vir my niks sê nie. Ek sê, na, kan jy nie los nie. Vandag los ek jou nie. Jy gaan vir my een droom moet gee. Sy ouerige persoon gewees. Toe sê die persoon vir my, ek sal baie graag my kleinkind wil sien groot word. Sê, Binko, daar's die droom. Daar's die droom. Jy moet vandag vasbyt, want jy wil nog jou kleinkind sien groot word. So ons het dit vir hierdie persoon gaan skryf as 'n toekomsdroom. Want die ander goed het nie goed gelyk nie, hy's reg. Nie goed gelyk nie. Ons het vir hom 'n toekomsdroom gegee. Ek en jy op hierdie stadium is baie opgewonde oor die Springbokspan. Maar weet jy waar die verhaal begin het van die Springbokspan? Rassie Erasmus en Jacques Nienaber het in Ierland in die paviljoene gesit terwyl Suid-Afrika teen Ierland gespeel het en daai dag het ons 57-0 verloor. Die laagtepunt van alle laagtepunte. Rassie en Jacques het op daardie stadium Münster afgerig. Die storie wat vertel word is, hulle twee het afgestap en gesê ons gaan iets moet doen oor die toekoms van die rugbyspan. Hulle het daarvan teruggekom, Rassie is gekies, Jacques is gekies, hulle het 'n nuwe toekomsdroom gevorm, die res is geskiedenis.
in die moeilikste omstandighede, 57-0, die grootste pak slaag wat ons ooit gekry het, toekomsdroom. Ek hoop nie jou toekomsdroom is daarmee heen nie. Die 4de een, die uitspreek van hoë waarde. Soos ons gepraat oor die toekomsdroom, kom by die laaste punt. Die laaste punt gaan oor die uitspreek van hoë waarde. As jy na jou kind kyk, jy kyk na mekaar, wat is die sleutelwoord wat inkom? Useless of useful? Hoë waarde, geen waarde. Respek, geen respek. Hoe dink ons oor mekaar? Hoe dink ons oor mense rondom ons? Jakob het sy seuns geseën. Ek lees vir u net 'n paar. Ruben, as hy praat oor Ruben. Ruben, jy is die oudste. Toonbeeld van my krag. Gebore toe ek in die vleur van my lewe was. Die vernaamste, die sterkste. Ruben. Die toonbeeld van my krag. Ruben het nooit getwyfel oor wie hy is nie. Nooit getwyfel oor wat hy is nie. Juda, ek gaan nie al 12 doen nie, ek doen net 'n paar. Juda, dit is jy vir wie jou broer sal dien. Jou vyande sal jou onderwerp en so voort, dan sê hy, jy is 'n leeu, my seun. Jy is 'n leeu. Ruben, toonbeeld van my krag. Juda, die koning, leeu. Verstaan jy hoe dat Jakob sy kinders geken het? En hoe hy begin het om vir elke kind 'n blessing, 'n seën uit te spreek. Naftali is 'n takbok wat vry rondloop. Hy het 'n mooi nageslag. Jy's 'n mooi mens, Naftali. Jy's pragtig. Jy's aantreklik. Josef is 'n boom wat vrugte dra, 'n vrugteboom by die fontein. Jy is 'n spesiale mens. Jy dra vrugte. En dan uiteindelik kom by Benjamin. As hy vir Benjamin sê, jy's 'n wolf wat prooi verskeur. Nou ek weet nie of dit 'n kompliment is nie, maar kom ons vat hom soos hy is. Hy het vir Benjamin geseën en gesê, jy's 'n wolf. Dit is al 12 die stamme van Israel. So het hulle paal met hulle gepraat en hulle geseën. Hy het hulle een vir een geseën. Elkeen met sy eie seën. Broers en susters, dis die vaderlike seën. Kom ek en jy kyk met nuwe oë, met nuwe waarde na mekaar. Moenie bang wees om mekaar drukkies te gee nie. Moenie bang wees om positief te kommunikeer nie. Moenie bang wees om weer 'n toekomsdroom te kry nie. Moenie bang wees om iemand anders 'n kompliment te gee nie. En as jy 'n kompliment kry, aanvaar dit. Nathaniel Hawthorne het in die 19de eeu geleef en op 'n dag, hy was 'n mynwerker, het op reis gekom, hy was 'n hartseer gewees en het gesê ek het sopas my werk verloor en hy is absoluut down in the dumps gewees. Waarop sy vrou lekker gelag het en gesê, uiteindelik kan jy nou by jou droom uitkom. Ek het al die jare in my lewe geweet dat jy 'n skrywer is en nou kan jy daai boek wat jy altyd wou geskryf het, kan jy nou begin skryf. Toe vra hy, maar waar gaan ons die geld vandaan kry om te oorleef? Toe sê sy baie maklik, al die jare het ek elke dag 'n bietjie van ons geld op sy gesit, dis 'n trommel onder die bed, en so haal sy die trommel met die geld daarin uit. En so het Nathaniel Hawthorne sy boek begin skryf, The Scarlet Letter, 'n all-time great van alle tye. Sy vrou het aan hom geglo. Sy vrou het geld gespaar. Toe hy dan in Dams was dit sy vrou gewees wat hom gemotiveer het, geïnspireer het. En Nathaniel Hawthorne het 'n fantastiese boek geskryf. In 1995 is daar onder andere 'n fliek gemaak oor die boek. 4 woorde van selfevaluering. As jy 'n drukkie mens, ene woord. Hoe kommunikeer jy? Positief of bouend? Negatief afbrekend. Begin te herfokus. Positief opbouend. Is jy bereid om ander mense te komplimenteer? Die sterkpunte in hulle raak te sien en dit uit te bring na vore. Sien jy die nuwe waarde raak in ander mense? Dit is die vaderlike seën
in die Ou Testament. Daai kind lê so in die palm van jou hand. Wat gaan van daai kind word? Die skrip is in jou hande. Amen. Ek gee geleentheid vir stil gebed, en as ek amen sê, dan gaan ons die kollekte opneem. Vader, baie dankie dat daar soveel drukkies is wat ons kan uitdeel. Soveel mooi dinge wat ons kan kommunikeer. Dankie Here dat daar vir elke kind 'n toekomsdroom is. Dankie Hemelse Vader dat elkeen gaan ontwikkel en groei om die mens te word wat hulle moet wees. En dit bid ons in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Ons gee geleentheid vir die dankoffer en daarna gaan ons afsluit met die slotlied. As julle die vrymoedigheid het, kom ons hak by mekaar in vir die ontvang van die seën van die Here. Broer en suster, die liefde van God ons Vader, wat in oorvloed is, en die genade van Jesus Christus, wat aan die kruis vir ons gesterf het, en die meelewing van die Heilige Gees, wat ons elke dag begelei, ons rig en lei, sal elke dag met elkeen van u wees. Amen.